Jouw leven is hier en nou. Een reis. Een avontuur die toekomst in. Een sprong naar die onbekende. En soms voel dit of je reis onder enige padaanwijzings. Maar daar is altijd een pad. Een pad vol ontmoetings. Met hom, met mekaar, met ander. En soms gaan jy alleen die wildernis in. Maar kyk af na jou voete. Hulle het jou tot hier gebring. En het gaan nie daaroor of jy voortgaan, wat berg jy kies om te klim, en of jy slaag nie. Wat op die ou end saak maak, is die journey. Baie dankie. Ons tekstgedeelte waarmee ons die afgelope tyd reis is uit Markus 1 uit. En nadat Johannes oorgelewer was, het Jesus in Galilea gekom en die evangelie, die goeie nuus van die koninkryk van God verkondig en gesê, die tyd is vervul. En die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. En terwyl hy langs die see loop, sien hy vir Simon en Andreas sy broer besig om 'n net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En Jesus sê vir hulle, kom agter my aan en ek sal maak dat julle vissers van mense word. En dadelik het hulle net te laat staan en hom gevolg. Ons lewe die afgelope tyd met hierdie woorde. Kom agter my aan en ek sal julle maak vissers van mense. Dis 'n groot uitnodiging. Dis 'n uitnodiging om op 'n ander manier, 'n sekere manier te begin leef. Ons almal het 'n manier van leef. Jy het dit geleer ergens. Jy het 'n idee van hoe die lewe is. En Jesus nooi ons uit hierdie uitnodiging om die lewe en die reis van die lewe aan te pak saam met hom om by hom te leer oor die lewe. Hy nooi ons met ander woorde uit om die idees wat ons het van die lewe te verander. Hy idees oor hom. Hy nooi ons uit om onsself te bekeer. Want bekering beteken letterlik metanoia, om jou gedagtes te verander. Oor die lewe. Die lewe lyk so. Die lewe wat eintlik die lewe is, is 'n lewe wat saam met hom is. Daarvoor het jy geloof nodig in hom. Hy weet. Hy leef dit. Hy het dit. Hy kan dit gee. As jy hierdie besluit neem, sê Jesus, gaan jy in die koninkryk van God in. Jy gaan na die plek toe waar jy onder God se heerskappy, sy regering kan begin leef. Dis lewe. Dis 'n oorvloedige lewe wat jy daar sal kry. Hy noem dit die ewige lewe. Dis nie iets wat jy kry aan die einde van jou lewe as jy doodgaan nie. Dis iets wat jy nou begin ervaar. En jy groei in dit, want jy groei in die koninkryk, en die koninkryk groei in jou. En as jy doodgaan, dan gaan jy aan met hierdie lewe wat jy alreeds begin proe. Die enigste definisie wat ons het, ek dink nou, is Johannes 17 vers 3 van die ewige lewe, waar Jesus sê, en dit is die ewige lewe dat jy my kan ken. Ken. Dan word jy gered. Dis die goeie nuus. Kom agter my aan. Nou as jy daardie besluit neem, kom jy agter jy's nie alleen nie. Daar's ander wat ook hierdie besluit geneem het.
En hierdie reis is nie net een reis tussen jou en hom nie. Het is een reis saam met ander ook wat besluit het om hom te volg. En dan, vandag, hierdie reis gaan om ander. Het is een reis saam met hom, saam met ander, vir ander. Jesus sê, ek sal maak, ek sal julle maak, dat julle vissers van mense word. Hy sê dit vir twee vissermanne. Wat betekent dit? Een parafrase? Ek sal julle passie wat julle het vir visse, en natuurlijk alles wat julle deur die visse kry, hierdie hele lewe, hierdie hele ding wat julle het, sal ek vervang met iets groter. Ek sal julle een passie gee vir mense. Ek sal julle maak soos ek. Want dit is hoe ek leef. Ek is op een missie. Ek het een droom van een nieuwe wereld. Want goed, het skeef geloop in hierdie wereld. En ek sien een ander plek, die koninkrijk van God, dat dit sal kom, dat God sy wil in hierdie wereld sal geskied. En in sy lering oor die koninkrijk, vertel hy hulle, hoe is dit? Dis 'n wonderlike plek. Het gaan wonderlik wees, dus daar is nie meer gebrek nie, allemaal het genoeg. Daar is nie meer haat nie, daar is nie geweld nie, daar is vrede, daar is liefde, daar is blijdskap, daar is standvastigheid. As die storms kom, dan bly jy staan. Is wonderlik. Hy sê, jy het nie meer hy behoefte om die erkenning van ander mense te kry nie. Jy is vry van ander mense. As daar oppositie is, beteken dit nie die einde van jou lewe nie. Het is een ander soort lewe, dit is een ander plek waar dit sal wees. En Jesus sê, kom saam met my, is die nuwe vertaling. En kom help my, word deel van dit, elke een van julle het een aandeel, kom saam met my. So, hierdie reis gaan om dieper, nader en verder te beweeg. Hierdie reis gaan daar oor, dat ek saam met hom, saam met ander, vir ander begin te leef. Vandag die woorde, ek sal jou maak, een visser van mense. Twee groot goed, wat hierdie uitnodiging inhou, in hierdie reis. Is een reis van andering, die werkwoord van ander, en is een reis van becoming, van wording. Goed, ons sien dit in die lewe van Petrus. Hy besluit om Jesus te volg, toe hy sê, volg my. Maar wat hy toe moes leer is, jy doen dit saam met ander. Leef en leer om te leef in een geloofsgemeenskap. Aanvaar die geloofsgemeenskap. Oeh, het is groot, hoekom jy dit moet doen? Jesus sê, want het is my lichaam, het is my tempel. En Paulus brei hierdie theologie breedvoerig uit. Die incarnatie is nie verby nie, die vleeswording. Het is besig om te gebeur nou. Die lichaam van Jesus is besig om te groei, om toe te neem. En jy het, is een kardinale, daar sal jy jouself vind. Daar sal jy Jesus vind in die lichaam. Want in elke een van ons is die beeld van God en een specifieke dimensie, aspek, meer as een ander, van die lewe, die karakter, die vermoë van Jesus. Hy moet het leer. Op een tyd onttrek hy, Lukas 22, hy vaar nie goed, toe hy uit die gemeenskap uit beweeg nie. Een meisiekie kom na hom toe en sê vir hom, is jy nie een van hulle nie? Hy sê nie, hy doen dit 3 keer. Hy verloor sy integriteit op sy eie. Jesus soek hom op, toe hy besluit het, ek is klaar, ek gaan terug, vis water toe. Petrus, het jy my lief? Ja, Here, ek gee nie op u nie, maar hierdie lewe, as jy my lief het, voed my skape. Voed my skape. Dis krities belangrik vir jou lewe, dat jy hierdie lewe sal ontdek saam met ander gelowiges. En jy het die taak, daar is 'n honger. Kom Petrus, as jy my lief het, daar is jou plek, daar is jou plek.
Hy besoek hom weer 'n bietjie later. Hy kry 'n gesig. Nou, gesig is 'n spontane vloei van beelde terwyl jy wakker is. As jy slaap, noem ons dit droom. En hy word uitgedaag deur hierdie visie, hierdie droom wat hy ontvang van die Here af, wat hom bewus maak van die feit wat van sy vooroordeel teenoor ander mense, ander kulture, ongelowiges, mense van ander godsdienste, mense wat nie tot sy stam, sy traai behoort nie. Hy sê van Petrus, daar is nog iets groter, jy het nou begin vat in hierdie ding van 'n gemeenskap waarin jy van deel is, maar kom, die lewe is groter, jou lewe is groter, is nog te klein vir jou, dis nog, jy is groter as dit, die mensdom, mense, ek roep jou, onthou jy wat ek vir jou gesê het, in Matteus 28, go out and train everyone you meet in this way of life. Then instruct them to practice all I've commanded you. I will be with you as you do this. Onthou dat, alle mense. Gaan verder. As net jou familie, jou gesin, jou kerk, jou taal, jou land, jou, dis kringe, dis groter. Ek wil jou vat na iets wat buite jou persoonlike voordeel hê. Mense, ander, ek vra jou om te andering. Kyk, hier is die gevaar. Ons kan begin met 'n verhouding van Jesus, met Jesus. Ons dink dis dit. Maar dit kan nog steeds 'n baie egosentriese ingesteldheid, mindset wees waarmee jy leef. En dis natuurlik, ek dink, die dominante manier in die tyd waarin ons leef. Is individualisties, ek en Jesus. Ek ken hom, ek het 'n verhouding met hom, hy praat met my, help my, hy gaan my hemel toe vat. Dis ek en Jesus op hierdie pad. Daar is iets meer, 'n sosio-sentriese ingesteldheid. Is meer as ek. Dis waar ek hoort, dis hulle met wie ek my lewe diep deel. Daar moet 'n diep verbondenheid wees. Dis waar ek hom kry, dis waar ek transformeer, dis waar die lewe lê, in verhouding met hom, in verhouding met ander, dis waar my pyn lê, dis waar my genesing lê, dis waar alles lê, dis al wat vir altyd gaan bly. Is dit, is verhouding. Maar nou word ek geroep na iets verder. 'N wêreld of 'n mens of 'n ander sentriese ingesteldheid. Want hy het almal lief. Hy het die wêreld lief. Dis hoe hy is. Ons is saam met hom om by hom te leer om soos hy te word. Is groot. Ja, en hierdie week toe lees ek 'n paar die psigodinamika van soos lewe, die bevryding wat dit bring. Van 'n klein lewe wat vasgeval is. In jouself of dalk net ook in die groep waaraan jy behoort. Jesus sê, dis wat ek vir jou wil hê. En as iets spesifiek wat ek wil hê jy moet doen. Petrus, jy verskil van Paulus. Petrus, jy verskil van die ander. Hier is jou, is waar jou begaafdheid is. Hier is waar jou, die eerste kerk praat van jou roeping. Want Markus sê, Jesus het hulle geroep en vir hulle gesê, kom volg my. Toe sê die kerk, het jy die stem gehoor? Hulle het eintlik die kerk, in Grieks, is ekklesia. Is van twee Griekse woorde, ek kaleo. Kaleo is praat, stem. Ek uitgeroep, ek is geroep. Ek het die stem gehoor wat my uitgeroep het uit die normale gang van my lewe uit. Ek het dit gehoor en nou antwoord ek daarop. Sê ja, om saam met hom te werk in die koms van die koninkryk. My gawes, dit wat hy vir my gegee het te gebruik, sodat dit kan gebeur. So die vraag is, het jy al die stem gehoor? Het jy hom al gehoor? En jy hoor hom baie keer nie net een keer nie. Drie keer het die Here vir Petrus gevra, volg my Petrus, volg my. Ek onthou 'n paar jaar gelede is ek besig met stilte tyd en ek doen 'n refleksiegebed. As jy nie weet wat dit is nie, is jy welkom na ons webtuiste toe te gaan wat 'n begeleiding het in refleksiegebed.
Het gaan daar oor om jou, is nie reflectie, verbeeldingsgebed, om jou verbeelding te gebruiken terwijl je bid. So jy leef jouself in die situasie in, en jy gaan selfs, jy neem selfs deel in dit wat bezig is om te gebeuren. So ek sit met een baie kort sinnetjie in die Bijbel, dat Jesus besluit het om te begin bedien. Hy het in die bediening ingegaan, en ek denk aan die aand wat hy by sy ma sit, Maria, om vir haar te sê, die tijd het nou gekom dat ek gaan. Ek sien een vuur, kamer is bietjie donkerig, ons sit om een houttafel, ons het nou net klaar geëet, en dis net ek saam met Jesus en Maria. En ek hoor hoe Maria vir hom sê, is jy seker, dit is nou die tijd. Ek weet dat daar is een roeping op jou en daar is iets belangrijk. En Jesus sê, ja, Johannes, my neefie het begin bedien en kyk net hoe goed gaan, het duisende mense stroom en ek verbeel my nou. Dis een actieve gebruik van jou verbeelding. En hy sê, ja, dit is tijd. Ek weet, pa is dood, Josef is dood, ek weet, jy is alleen, maar ek is seker, jy sal okay wees. Ek weet, ek moet gaan. En sy sê wat elke ma vir hom sê, jong, jy moet voorzichtig wees. En gee my net een kans, ek het goedjies wat ek wil pak vir jou, en ek sal kyk om jou te kom ondersteun, laat weet my, hou my op hoogte waar jy is, dat ek soon kan gaan, en jy moet weet, jy het een huis, jy kan altyd hier wees. En ek denk toe in my verbeelding, ek gaan ook iets vir Jesus gee. En vir hom sê, hier is iets wat jy daar kan gebruik, op jou sending. En ek vergeet het vir hom, en ek sê, ek hoop jy kan het gebruik. En in my verbeelding denk ek, ek gaan nou elke ochtend sit, saam met Jesus, soos wat hy bedien, op die plekke waar hy bedien, saam met die mense wat hy bedien, want ek wil hom nou leer ken, op hierdie manier van gebed. En iets onvoorspelbaar gebeur. As jy leer om op hierdie manier te gebed, is dit dis actieve verbeelding, maar daar kom plekke waar jy totaal passief raak en die film en die story wat jy maak, een leven van sy eie aanneem. En dit gebeur skielik met my, dat Jesus draai na my toe en hy kyk my in my oë en hy sê vir my, hoekom kom jy nie saam met my nie? Ek raak ijskoud, net in my verbeelding, en ek uit die oefening uit en uit die spasie van gebed uit, want ek is diep aangeraak. Ek het net hierdie gevoel, dat dit is so. Hy het het vir my gesê, 42 jaar het ek dieselfde gevoel, oortuiging, insig, ontvang, stem gehoor. En ek hoor het weer. En ek alles wat hy al gedoen het, so kom so terug na my. En ek voel, hy sê, maar ek wil jy moet saam met my leef. Ek wil jy moet na by my wees. Jy gaan leer, as jy my dophou, as jy in my woorde ingaan, as jy luister, dan gaan iets met jou gebeur, ek gaan jou transformeer, en ek wil jou ken, en ek wil jy met my leer ken, en dis die lewe, dis die ewige lewe. En ook niet is daar in my vlam wat begin te brand, en ek sê, ja, Here, ek wil. Het jy ooit daar die oortuiging, die stem gehoor? Jou lewe is te groot vir geld maak. Jou lewe is te groot om net te bestaan te maak. Jou lewe is te groot om net te probeer oorleef. Hy vra jou om boor dit alles uit te stuig vir iets groter buiten jouself. Om te volg in die sendingveld, op sy missie, saam met hom te gaan. Daar is een verskil tussen jou beroep en een roeping, as een verskil. Jy weet, vandag kyk ons na ons beroepe, om vir ons die lewe te gee. So ek my geld kry, het gee net vir my iets fysisk nie, het gee vir my emotioneel sekuriteit, is waar ek aanvaarding kry, is waar ek erkenning kry, is waar ek my identiteit kry, wat doen jy? Dan sê ek vir jou, dan weet jy wie is ek, my identiteit is gevormd daarneer, dit is my lewe, is my lewe. En Jesus praat met Petrus, hy sê vir hom, Petrus, los dit, dis jou bron van lewe, los dit, kom volg my. Ons allemaal word nie geroep om ons werk te los nie, ons allemaal word geroep dat ons werk een ander plek in ons lewe moet kry. Ons roeping, Jesus sê, kom leer om te leef uit my, ek gee vir jou die goed waarna jy soek. Ek, jy kry dit by my, jy kry dit in die lewe in die koninkryk. Ek gee dit vir jou, jou beroep kies jy, ek gee vir jou jou roeping.
Jou beroep gaan oor jou, jou roeping gaan oor my, oor hom. Kom volg my. En het is nie altyd maar, hulle los dadelijk hulle nette, jy gee altyd iets prys as jy dit doen. En jy kry nie altyd erkenning nie. Jy kry nie altyd waarna jy soek nie. Jy het nie altyd sukses nie, vra vir Jeremia. En die teologie wat ons dikwels het om te sê, dit gaan so goed, alles werk uit, vra vir Jeremia hoe dit gewerk vir hom, toe hy precies gedoen het wat die Here vir hom gesê het, geen sukses nie. Dit is nie meer waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die lewe saam met hom, en jy kan dit alles los, want jy het die parel gekry van onskatbare waarde. Jy doen dit met blydskap, want jy proe en jy smaak aan 'n lewe wat die lewe is. Potifar het 'n beroep. Josef het 'n roeping. Farao het 'n beroep. Moses het 'n roeping. Haman het 'n beroep. Esther het 'n roeping. Herodes het 'n beroep. Johannes die Doper het 'n roeping. Pilatus het 'n beroep. Jesus het 'n roeping. Het jy 'n roeping? Het jy die stem gehoor wat vir jou sê, kom, kom, kyk anders in jou lewe. Maak groter, maak oop, leef by jouself. Tweede ding, jy sal word. Is 'n reis van wording. Jesus sê, ek sal jou maak, ek sal jou maak. Dink jy, is nodig dat jy gemaak moet word? Voel jy daar se behoefte om te verander? Om te groei, om te transformeer, om gemaakt word. Kyk, dis die aard van menswees. Jy word nie gebore volkome mens nie. Dis ook om Irenaeus, die ou kerkvader, gesê, the glory of God is a human being fully alive. Jy moet groei. As jy gebore word, bewussyn vaag, onduidelik, onbeduidend. Jy verstaan nie, jy kan nog nie liefde gee nie, dat is baie goed wat jy nie kan doen nie. Jy moet groei. Nou, hierdie proses hou nie op nie. Ongelukkig stop baie van ons ontwikkeling as ons ophou om fisies te groei. Jy weet, ons, daar kom 'n tyd, jy weet, vrouens is hier by die ouderdom so van 18 rond, mans is so by 60, dan hou jy op fisies, maar, ek nie feite nie, maar ek voel so, dan gaan jy, jou intellektuele, jou emosionele ontwikkeling moet aangaan. En as jy groei, dan word die lewe groter. Dit word beter as jou bewussyn groei. Dit hou nie op nie, jy moet groei. Jy moet groei, groei, jy kan groei. Hier is die probleem, as ons ouer word, raak ons pessimisties. Ons sê, ek kan nie verander nie, ek kan nie verander, ek het al so geprobeer en alles. Jy weet, jy gee moed op. Jesus sê, jy kan, ek sal het vir jou doen. En is so belangrik om het te kan glo en om 'n visie te kan hê van hoe dit kan wees. Wat kan van jou lewe word? Twee groot bronne. Ek het weer teruggegaan na hulle toe in hierdie week toe ek voorberei het. Mense wat ek leer ken het en mense se idees oor hoe hierdie lewe lyk. Och, ek het na woestynvaders toe gegaan. Ek het gelees dat ek hoendervleis kry. Ek het 'n paar keer gelees dat ek trane gekry het. In die geskiedenis is daar so 'n duidelike praktiese, en in die kerk praat ons van om te word soos Jesus of om jou ware self te vind in God. Hoe lyk het prakties? Jesus het baie idees gegee. Maar ons kry ook in die sielkunde, in filosofie en poesie. In die sielkunde praat hulle meer van 'n selfgeaktualiseerde persoon of 'n geïntegreerde persoon of 'n heel persoon. In die positive psychology was dit eers om 'n gelukkige mens te wees, nou is dit om 'n florerende mens te wees. En hulle het merkers, hulle beskryf hierdie ou. Ja, en baie van hierdie idees is vreeslik belangrik vir ons, so dat jou verbeelding aangegryp kan word, so dat jy idees kan hê, 'n prentjie kan hê, want dit gee vir jou motivering om te wil verander. En dis van die idees, liefde te gee, liefde te ontvang. Dit is nie eenvoudig nie. Ek weet nie of jy agtergekom het, jy sê, wel vinnig nie, jy wil ek kom jy vinnig agter, maar jy gee my nie die liefde wat ek nodig het nie, né? Ja, maar jy wil nie ontvang, ja, anyway, dis 'n reis om te ontdek, om liefde te ontvang en liefde te gee, en wat 'n wonderlike plek, as daar 'n spasie en 'n koneksie van veiligheid is, van warmte,
Je weet, een verhouding is een wonderlijke. Dit hoeft niet eens hier na bij jou te wees. Sy kan ver wees, hy kan ver wees. Maar hy spasie gee jou lewe. Net om hy stem te hoor, om te kyk na hy oë, is energie. Dis prysend, dis wonderlik. Een vermoë om te kan vergewe en te kan laat gaan. Een vermoë om te kan reflekteer en te kan leer uit dit wat gebeur het, om het nie weer te herhaal nie. Dink nie na verhoudings. Hoeveel keer herhaal ons oor en oor die selle syklus, die selle patroon in verhoudings? Dit hoef nie so te wees nie. Dit hoef nie so te wees nie. Contact met die realiteit. Een filosofie wat genoeg is om vir jou sin in die lewe te kan gee en leiding draagbaar te kan maak. Ons gaan aangaan. Maar wat is jou visie? Het jou droom? Hey, kry hom. Kry hom. Kyk na Jesus. En in die mense wat ek ontmoet het. Als een paar mensen wat ons kan ontmoet het in my leven. Een keer ontmoet ons een ouwe oom. Hy is dood verlede jaar. Hy was in sy 80s diep. Een monnik. Wat sy leven wy aan gebed. Een stil gebed. En ek en Wilma bid een week saam met hom. En toe ek het die geleentheid om hom te ontmoet. En ek loop weg nadat ek en sy met hom gepraat het. En ek vra. So meisie, hoe was het vir jou gewees? En sy kyk na my en haar ooskiet vol trane. Sy sê, ek dink dis hoe Jesus is. Weet jy, als ek een mens ontmoet, geef jou hoop, geef jou hoop, dit kan, jy kan, ons kan. Hoe gaan het gebeur? Hier is hoe dit gebeur. Saam met my. Leer by my. Waarin denk jy, waarin is jou hoop? Therapie? Een sekere soort ervaring, een mystische ervaring, waarin is jou hoop? Wat denk jy kan jou verander? Medikasie? Wat? Jesus sê, Jesus, ek sien weg, ek sien manier, ek sien lewe. Kom kyk, kom proe, ek sal jou verander. Dis die pad. En Petrus het dit ervaar. En toe Jesus hierdie transformatie sien plaasvind, toe sê van Petrus, Simon, ek verander jou naam, jy is Petrus. Is deel van hierdie nieuwe identiteit, hierdie nieuwe ontluikende Petrus wat nou na vore kom. Jy was sinkende sand, drijfsand, Simon, nou word jy die rots, Petrus. Jy gaan jouself nie ken nie. Jy weet nie wat in jou is nie. Jy vind jouself in my en in lewe saam met my. Ons is nie einde gekom van ons reis met die woorde van Jesus. Weet nie waar jy is nie. Misschien is al by jou een groot begeerte net om te verken, om uit te vind. Om uit te vind. Dallas Willard word gevra. Wat is nodig dat ek een disipel van Jesus kan word? En hier is wat hy sê. Obviously, one would feel great admiration and love. Would really believe that Jesus is the most magnificent person who has ever lived. One would be quite sure that to belong to be him, to be taken into what he's doing throughout this world, so that what he's doing becomes your life, is the greatest opportunity one will ever have. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die groot uitnodiging wat daar vir ons is. Dankie vir die goeie nuus van 'n lewe, van 'n weg, van 'n manier. Help ons. Help ons wat dalk teleurgesteld is, sê, ek het probeer en het werk nie vir my nie. Help ons om nie moeg te raak nie. Help ons om te verken, te eksperimenteer, dat ons hierdie kan kry, kan leef en kan instap in 'n lewe van oorvloed. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen.